Welkom bij Gesinsdienst het Goeie Nuusfabriek. En vandaag kyk ons natuurlijk weer saam. Oud en jong, ek wonder nogal, wat is die oudste kijkers wat saam met ons kyk hier op Facebook? Deel so'n bykie onder en tik in, hoe oud is jy en hoe lyk jou gesin? Ek wil julle graag beter leer ken. So kom ons gesels saam, is dit nie een wonderlijke gesinsdienst waar ons sommer kan uitskree en saam praat en als nie, ne? So gesels saam met ons, ons wil julle graag leer ken. Vandaagse diens gaan oor vertel jou story. Eindelijk wat dit beteken, is getuig soos popcorn. Dit moet so klink. Soos wat jy jou story vertel. Maas en paas, het jy al jou geloofstory gedeel met jou kinders? Weet hulle al hoekom jy een kind van God is en wat gebeur het in jou leven? Ons gaan vandag bykie inzoom in die Bybel, Romeine 1 vers 16. Ek skaam my nie vir die evangelie nie. Dis een kracht van God tot redding van elkeen wat het geloof. Ons gaan hierdie vers leer en mag vandag vir jou een kans gee om net te begin getuig en te hardloop met die goeie nuus. Goeiedag daar, dames en heren. Ek is natuurlijk professor van der Klomp en ek het natuurlijk gestudeer aan de Universiteit van der Klomp, waar ek natuurlijk Klomp en Klomp boeken doorgelees het, ne? Ja, wonderlijk. Geen klapjes, klapjes. Ja, prachtig, prachtig. En vandaag praat ons oor die hulpverleningsproces. Kom, sê bykie saam met my, maas en paas, kinders, allemaal saam, die hulpverleningsproces. Ja, baie, baie mooi, ja. En in hierdie proces is daar twee baie belangrike woordjies. As ek my hand soen toe gooi, dan sê ons allemaal, help, help. Ja, julle moet het mooi sê. Al die mamas, vat die asempie. 1, 2, 3. Help, help. Ja, julle moet mooi sing soos pauwe. Geen en klapjes, prachtig, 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 ja. En as ek die handkie uitgooi, al die manne in hulle diep stemme sê dan, S-O-S. Kom ons probeer het so'n bykie manne. S-O-S. Prachtig, prachtig, ja. Om te begin, gaan ek natuurlijk by die begin begin, ja. Adam en Eva stap nog so door die tuin van Eden en die volgende oomblik verskyn die slang daar in die boom, ne? En hy steek sy tong so uit. Psst, eet van die vrugte. Psst, vat net een hapie, dis heerlik, so. Die bye is my getuie. En hoe langer hulle luister, hoe lekkerder klink dit, ne? En die volgende oomblik vat Eva een hapie. Daar is natuurlijk een woordkie wat hulle kon gebruik het om alles te verander. Want jy sien, toe sy die happy vat, toe crash hulle. Joep, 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 joep. En die mens val in sonde. Maar as sy net die een ou woordkie kon gebruik, dames, is julle gereed, kom ons probeer. Help, help! Dan kon die Here haar gehelp het en die slang oorwin het. En toe, eeuwen later was daar een man geweest met die naam van Petrus. Wat was sy naam geweest? Petrus, ja. En Petrus is saam met al die andere disciples op die boekie, op een rove see. En die boekie gaan op, en af, en op, en af, en die storm is verskrikkelijk groot, ne? Daar is een klomp weerlig en alles. En nou Petrus raak so bekommerd. En hulle sien daar aan die oorkant is iemand wat op die water loop. Een klomp is bang, hulle sê, dat is een spook. Petrus sê, nee, ek weet wie daar die is, dis my verlosser. En hy sê, Here, as u wil, laat ek ook uitklim en op die water loop. En Petrus klim uit en hy begin te stap op die water. En dis wonderlik hoe hy so bo bly. Maar hy haal sy oog af van Jesus en sien die grote golwe. En daar begin hy sink nie, help, help, ek sukkel om te swem. Julle, en hy skreeu uit, S-O-S. Manne, kom ons sê dit, S-O-S. En die sterk hand van sy verlosser gaan, gryp hom en trek hom op en stap weer veilig saam met hom tot in die bootjie. Jy weet, Petrus het die ene keer gesink, maar hy tweemaal gestap op die water, is dit nie wonderlik nie. En een klomp mense onthou nie dat hy gesink het. Wel, ons moet onthou, as jou verlosser saam met jou is, sal jy bo kan bly. Jesus vat hom terug in die boot en daar is hulle veilig aan die ander kant.
Wat sê ons vir mekaar? As jy om hulp roep, het ons 'n lewendige God wat jou kan help en wil help. So waarvoor staan help? Dit staan vir Here, ek los probeer. Kom ons sê dit bietjie, Here, ek los probeer. En waarvoor staan SOS? Dit staan vir Send Our Savior. Manne, Send Our Savior. Dankie dat julle so mooi geluister het. Ons sal weer saam kuier. Doei! Welkom by Gesinsdiens uit Goeie Nuus Fabriek. En vandag se boodskap gaan bietjie meer oor vertel jou storie. So ons gaan vir julle 'n versie leer wat staan in Romeine 1 vers 16. So as ons gaan sê Romeine, gaan ons almal so maak soos hier Romeinse soldate en maak jou lyfie so reg soos 'n nommer 1 en dan almal pause vir jy 16 is. Alright, almal saam, ons gaan sê Romeine 1 vers 16 en die versie sê ek skaam my nie. Almal wys bietjie skaam jy is, ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding van elkeen wat dit glo. Nou hoekom wys ons glo so? Want eers moet jy dit met jou kop glo, kennis, en daarna moet jy dit met jou hart glo. En die afstand van jou kop by haar is net 30 cm. Het julle geweet? So almal wys bietjie saam met my glo. Ons van die versie so van die heel begin af. So ons gaan sê Romeine 1 vers 16. Ek skaam my nie vir die evangelie nie, want is 'n krag van God tot redding van elkeen wat dit glo. Awesome. Nou gaan ek en Zoe 'n speletjie met julle speel. Julle by die huis kan sommer 'n bal of 'n besem net wat julle kry, wat ook al naaste is. Julle kan selfs 'n boek of 'n DVD vat en dan moet julle hom vir mekaar gooi. En dan elke keer as die persoon hom vang, moet jy die volgende woord van die versie sê. So ons gaan gaan. Romeine 1 vers 16. Ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dis 'n krag van God tot redding van elkeen wat dit glo. Kan julle dit by die huis reg kry? Stuur vir ons 'n video, ons wil baie graag sien. Kom sit 'n bietjie nader vir storie tyd. Ek het eendag 'n storie raak gelees van Ewald van Rensburg en ek het hom gevra of ek die storie mag gebruik en dit is ook met sy toestemming. Daar was eendag 'n jong man gewees met die naam van Stefan en ek vertel jou 'n ware verhaal. Nou Stefan was in 'n Bybelstudiegroep vir jong mense en hulle het hierdie een aand toe 'n vra hulle vir mekaar die vraag: "Kan God vandag nog met mense praat?" En nadat hulle in die Bybel gelees het en die vraag ondersoek het, het hulle gesien en besluit: "Dit is korrek. God praat vandag nog met mense." Julle op pad terug met die ryery bid Stefan iets baie gevaarlik. Hy bid toe: "Here, praat asseblief nou met my en enige iets wat U vir my sê, dit sal ek doen." Dis 'n baie gevaarlike gebed. Imagine as God vir hom gesê het: "Gee jou kar weg of gee jou huis weg." Maar die storie gaan eintlik oor 2 liter melk. Is jy gereed om te hoor wat gebeur het? Stefan ry nog so met sy kar. En hy ry deur so 'n fabrieksarea. Julle in daar sien hy daar 'n winkel. En nadat hy gebid het: "Here, praat met my en ek sal dit doen," ervaar hy op sy hart: "Gaan na daai winkel toe." Julle, hy kon nie daai stem stil maak nie en hy doen toe wat God vir hom sê. Hy stap toe tot agter in die winkel en daar gaan hy verby die rak met die melk en daar weer ervaar hy op sy hart dat God praat met hom. Nou hoe het hy geweet dis God? Wel, hy het gewonder, is dit die duiwel? Nee, hy dink nie so nie. Is dit hy self? Nee, hy het die melk nodig nie. En hy reken wel, miskien is dit God, dan sal ek gehoorsaam wees. Hy stap tot agter, koop die 2 liter melk, stap tot by die til en sit hom deur en betaal die geldjies en klim weer met die 2 liter melk in sy kar en ry verder op sy pad. En daar sien hy so 'n klein huisie in 'n fabrieksarea waar die ligte nog skyn en skielik ervaar hy op sy hart: "Aha, dit is waar die 2 liter melk moet gaan." Toe wonder hy, hoe gaan hy dit aflewer? Gaan hy net die klokkie lei en weghardloop en die melk daar op die stoep sit? Of gaan hy die klokkie lei en hulle in die oog kyk en sê: "Hallo julle, hier's bietjie melk, ek weet dis laat, maar geniet dit hoor, bye." En hy wonder nog, hoe gaan hy dit doen? En hy besluit net wel, face him like a man. Hy lei die klokkie, ving-dong,
Goeienaand, my naam is Stefan, sê hy toe die deur oopgaan. Hy hoor 'n geskarrel binne in die huis en daar's 'n babietjie wat huil. Hy hou die melk in sy hand, sê hallo julle, hier soos vir julle 2 liter melk. Die vrou in die huis kyk hom met sulke groot oë aan. Sy sê, "Is jy 'n engel?" Hy sê, "Nee man, ek's nie 'n engel nie. Ek's net Stefan." Sy sê, "No, is jy's 'n engel." Hy sê, "Ek's net 'n gewone ou." "Hoekom sê jy so?" Die vroutjie in die huis sê, "Luister meneer, alles in ons huis is klaar. Ons babietjie huil die hele dag al en ons het niks om vir hom te gee nie. En hier bring jy vir ons 2 liter melk. Jy moet sekerlik 'n engel wees, want ons het die Here gevra voor ons gaan slaap, moet hy 'n engel stuur om ons te kom help. En hier's jy met die 2 liter melk." "Wat sê ek vir jou?" "Ek sê vir jou, ek skaam my nie vir die goeie nuus nie, want dit is 'n krag van God tot redding van elkeen wat dit glo. Dis nie net die woorde wat ons sê nie, maar dis ook die dade van gehoorsaamheid, hoe ons getuig en 'n verskil maak. As jy gereed, kom ons bid saam en ons bid daai gebed van Stefan wat sê, Here, praat met my en ek sal dit doen, al is dit moeilik. As jy gereed, kom ons maak die oortoe. Ag Here, ons kom meld aan vir diens. U mag ons gebruik. Here, kom wys ons wat om te doen. Kom sê vir ons wat om te doen. Lei ons treukie vir treukie en ons sal gehoorsaam wees. Al moet ons net vir iemand goeie nuus bring en getuig. Gebruik ons lippe. Gebruik ons hande. Gebruik ons voete. Ons sal vir u werk. Amen. Jy moes al iewers hierdie liedjie in jou lewe gehoor het. Kinders, dalk het jy dit al by die skool gesing. Ek is omgedop, van my tone tot my kop. Ek is omgedop, o ja. Nou, julle gaan 'n kans kry om dit saam met die musiekvideo te sing. Kan jy glo, hierdie musiekvideo is geskiet in die Oekraïne. Dis Russiese kinders. Hulle het hulle mondjies geleer om te sê, ek is omgedop. Hulle weet nie eers noodwendig altyd wat sing hulle nie, maar dit was baie fun. So, kyk hoe vinnig julle op die einde dit kan doen. Dit raak baie vinnig en sing en dans saam, omgedop vir Jesus. Ek is omgedop van my tone tot my kop.
Ek het vandag geleer dat ek nie moet skaam wees vir God se goeie nuus nie. Wat het jy geleer? Kom ons wys deur ons woorde en dade dat God wil mense terugbring na sy koninkryk toe. Kom ons gee vir die Here toestemming om ons te kan gebruik, enige plek, enige tyd. Ek het vir jou goeie nuus, as jy vandag se uitsending geniet het, dan kan jy ook die musiek bestel. Jy sal dit kan aflaai van die internet af, sowel as ons boek Feel Good Friday met ware verhale. Hier's verhale oor goed soos geloof en dapperheid, gehoorsaamheid en dan verder getrouheid en 'n klomp ander temas, 53 ware verhale. Dis basies een vir elke week. En nou dat jy dalk so 'n bietjie tyd het met jou familie, maak tyd vir stories, maak tyd om vir jou familie die goeie nuus te kan deel, ware verhale van wat God nou nog doen. Dan seker ons topverkoper boek, ons huisgeloof, daar is al meer as 2000 eenhede uit die hand uit verkoop waar ons by optredes was. Hierdie boek gaan vir jou help hoe om nee te sê vir die gejaag daar buite en om weer as 'n gesin om die tafel saam te kan groei in die Here. As jy jou kinders vir God wil grootmaak en vir generasies kinders se kinders, dan het jy hierdie boek nodig om jou te leer hoe om te bou op die rots. Jy kan sommer op Facebook hieronder vra wat jy wil bestel en ons maak 'n plan om by jou om dit by jou uit te kry. So baie dankie dat ons saam kan kuier. Ons wil ook 'n pad stap saam met kerke en vir kerke vra, saai hierdie goed uit. Aan die einde van hierdie reeks gaan daar ook 'n DVD beskikbaar wees hoe jy die liedjies en die stories in jou gemeente kan gebruik. En ek wil regtig vra reg oor die wêreld, Amerika, Australië, elke land waar daar Suid-Afrikaners is. Kom ons word bedien in ons taal en ons voel hoe dit is om saam te groei in die Here.